'N Kort update oor my sweet basil wat ek geplant het en hierdie draadjies wat ek gebuig het om my plantjies regop te hou. 'n Eenvoudige, goedkoop manier om plantjies regop te hou. Dit is net, ek gaan hierdie enetjie uithaal. Dit is net sagte draad wat ek vou. Ek buig dit en dan druk ek dit langs 'n plant in wat ek wil stut. En so het ek nie nodig om enige iets te koop om dit regop te hou nie. Eenvoudige, alledaagse, goedkoop manier. Maar ek is so bly my basil plantjies doen goed. In hierdie area, hier het ek 'n petersilie, roosmaryn wat ek ook gestut het. Hier het ek 'n area waar ek eie geplant het. Wat is die naam? Laat ek net gou kyk. Texas Grano. Hou ook van son. Ek het dit ook hier geplant en dan wil ek verder voortgaan om hierdie area ook 'n paar, moontlik so 6 langs mekaar hier in te sit in vrugbare komposgrond. Maar vriend, geniet ook julle tuin maak waar julle is en wat julle plant in julle area. Mag dit suksesvol wees. Ons almal hoop vir sukses vir 2026, 'n goeie jaar vir 'n goeie oes. Tot 'n volgende keer. My naam is Maggie. Bye.